Mijn naam is Fred Lou, oom Fred. Ek gaan die volgende jaar tijd spandeer saam met julle om deur Oros 6 te werk. Nou julle het laas jaar seker Oros 5 gedoen, as jy nog nie Oros 5 gedoen het, Oros 5 gaan maar net oor die Bybelfigure in die Ou Testament. En hierdie jaar wat ons gaan doen is, ons gaan deur die boeken van die Ou Testament werk. Nou weet ek, jy sê, ach, die boeken van die Ou Testament, dit is so boring. Nee! Ek sê vir jou, as jy committed is deur hierdie jaar en jy kom luister, gaan jy nuwe goeders ontdek wat jy nooit geweet het van die Bybel nie. En my gebed is vir jou, dat wanneer jy hierdie lesse deurgewerk het, jy sommer lief sal word vir die Ou Testament en van die God van die Ou Testament. En dat jy Jesus se sien ook in die openbaring van die, wat gebeur ook in die Ou Testament met mense en in die boeke. Is jy reg vir hierdie journey? Is jy reg vir hierdie journey? Kom ons begin hom. Hier is sommer net 'n inleidingsles. So ek gaan 'n bietjie met julle gesels oor die Ou Testament en die groter prentjie van die Ou Testament. Nou vir 'n oomblik dink gou van jou aan jouself die volgende. Ons kan 'n tydmasjien hê. Het jy ooit al gewonder? Imagine ons het 'n tydmasjien waar ons terug kan gaan in die verlede of waar ons mense kan terugbring van die verlede na die hede toe. Nou as jy nou dink die Ou Testament is omtrent 3000 jaar terug geskryf deur verskillende skrywers, maar dink gou by jouself, as ons daarom een van daai ouens kon vat 3000 jaar terug en ons kon hulle in 'n tydmasjien sit en hulle kon hier iets soos Back to the Future, of daai like movie, maar jy is 'n bietjie te jong vir daai movie, maar jy kan op YouTube. Maar imagine ons kon iemand gevat het terug van Back to the Future, ons kon iemand teruggesit in ons tyd. Dink jy hy sou ingepas het? Och, nee, ek dink hy kon nog groot klomp vrae gehad het. Hy sou 1001 vrae gehad het oor wat is WhatsApp, wat is 'n selfoon, wat is 'n vliegtuig. Imagine iemand kom staan hier en hy sien die karre hier buite ry. Jene, hy sou net 'n klomp vrae gehad het oor ons kultuur. Hy sou die helfte van die goeders waaroor ons kon praat, alhoewel hy ons taal kon verstaan het, sou hy 101 vrae gevra het oor wat ons eintlik bedoel met sekere goeders. Wat ons bedoel met, sê maar, YouTube en Instagram en selfone en vliegtuig vlieg. Ek ben hy sou 101, want hy verstaan nie die konteks waarin ons leef nie. Nou dieselfde gebeur ook as ons in 'n tydmasjien sou klim en sê maar 3000 jaar terug gegaan het en sê maar in 'n tyd sou geleef het van koning Dawid of in Abraham se tyd of in Jeremia se tyd. Die helfte van die goeders wat hulle sou doen, sou vir ons vreemd gewees het. Goeders soos offers en skapeslag en konings wat in beheer is en oorlogvoering en ons sou net taal al uit ons dieptigheid gewees en ons sou die helfte van die goeders wat hulle gedoen het nie verstaan nie. En ek dink baie keer as ons die Ou Testament lees, hoekom ons so moedeloos raak baie keer. En jy kan jou ma en jou pa vra, het hulle al die Ou Testament deurgelees? Miskien het jy al die Ou Testament deurgelees. Miskien het jy gekom tot by Exodus of Deuteronomie of Levitikus, het al die wette gelees en gesê, ag nee, ek verstaan nie die helfte hiervan nie. Nou kom ek sê vir julle, wat ons gaan probeer doen hierdie jaar, met die hulp van die Heilige Gees en met die Here se hulp, is ons gaan probeer vir julle die Ou Testament oopbreek, sodat julle 'n nuwe kyk sal hê na die Ou Testament. Maar om die Ou Testament oop te breek vir julle, het ons nuwe brille nodig. En ek gaan vir julle vra dat julle elke week hierdie brille sal opsit. En die brille waardeur ons gaan kyk na die Ou Testament is Jesus se brille. So ons gaan Jesus se brille aantrek en terugkyk na die Ou Testament. Weet wat gaan ons ontdek? Hoe God deur die geskiedenis die mensdom na 'n punt toe vat. En wat 'n punt toe wat hulle vat? Hierdie hele Ou Testament wat deurmekaar lê en konings wat ongehoorsaam is en mense wat ongehoorsaam is en offers wat gebring word, wil ons wys dat God besig is om die hele geskiedenis op een punt af te bring. En dis die koms van Jesus Christus. Nou hier is die mooi gedeelte. Onthou julle die storie in Lukas, dis die laaste verhaal in Lukas. Gaan lees dit 'n bietjie, Lukas 24. Gaan oor hierdie verhaal waar Jesus na sy dood verskyn aan twee mense. Hulle is op pad Emmaus toe en hulle is down, hulle dink, "Ag, jene, dis terrible wat gebeur het aan die kruis." Ons verlosser is dood, die Messias wat ons gedink het, wat Israel se verlos het, is dood en ons kan net sowel my huis toe gaan. En dan kom Jesus langs die pad na hulle toe. En hulle oë is toe, hulle kan nie, hulle herken hom nie eers nie. En dan begin Jesus vir hulle vra, wat is julle so mismoedig? En dan sê hulle, is jy die enigste vreemdeling in Israel, dat jy nie weet wat gebeur het in Jerusalem nie? En dan sê, dan begin Jesus vir hulle die Bybel oopbreek. Nou, hulle Bybel was maar nie die Ou Testament. Hulle het nog nie die Nuwe Testament gehad nie. En dan begin
Jesus wil hy die Ou Testament oopbreek. En hy begin by die wet en die profete, en die wet was die Pentateeg, die eerste 5 boeke, en die profete, en hy wys toe vir hulle, hoe hierdie boeke alles wys na hom toe. En ewe skielik begin hulle harte warm klop, en hulle sien Jesus vir die eerste keer die oë van die Ou Testament. Nou dis wat ek wil doen in hierdie jaar saam met julle. Ek wil julle oë oopmaak om Jesus te sien, want baie keer sal mense sê, wel die Ou Testament is so, och, dis 'n terrible God, dis nie dieselfde God van die Nuwe Testament. God van die Ou Testament is straf en dis oorlog en dis al die goeders, maar die God van die Nuwe Testament is die genadige, liefdevolle God. Nou hier is die ding, die God van die Ou Testament is dieselfde God van die Nuwe Testament. En ons moet die God van die Ou Testament ook leer ken, sodat ons die God van die Nuwe Testament, hoe homself openbaar in Jesus, beter kan verstaan. Dis wat ons gaan doen. Daarvoor het jy hierdie boekie nodig. Hierdie oral 6 boekie, as jy hom nog nie het nie, kan jy hom bestel. Vra vir jou ma dat sy hom bestel. Julle gaan kyk heel eerste bladsy, kry julle sommer 'n idee van die boekrak. Weerens ons het gesê die Ou Testament bestaan uit hoeveel boeke? Uit 39 boeke, wat deur verskillende skrywers geskryf is. Die Nuwe Testament bestaan uit 27 boeke, wat ook uit verskillende skrywers deur verskillende skrywers geskryf is. So dis tipies amper 'n biblioteek wat ons lees. En as jy nou blaai na die eerste les wat ons doen vandag is, gaan ons elke keer, elke lesse lyk dieselfde min of meer. Hy het 'n gedeelte wat jy kan invul, wat ek julle mee gaan help, wat die antwoorde gaan gee, wat julle kan invul. Dit gaan deel wees van die les. Die tweede deel gaan wees sien vir Jesus. Dit beteken ons gaan dit so lees dat julle vir Jesus gaan sien in elke boek van die Ou Testament. En dan gaan daar iets wees om te dink, oor te dink, want die Bybel wil jy moet dink. Och, jene, ek weet, die juffrou wil hê jy moet ook dink, maar die Here wil hê ons moet dink. Ons moet die Here Jesus lief hê met ons hele hart, ons hele siel, ons hele verstand. En so hy wil ons verstand laat dink oor wie hy is en wat hy gedoen het. Iets om te doen. Die Bybel vra ons altyd iets om te doen, nie net om te dink nie, maar te doen, en dan iets om te sê, iets om te sê vir mense, of iets om te sê vir die Here. En dan gaan julle ook sien 10 minute saam met Jesus. Dis 10 minute. En hierdie les gaan een keer 'n week uitgaan, maar julle gaan elke oggend stilte tyd hou saam met my. Is dit 'n commitment? Want ek vra vir julle commitment. Elke dag vir die week gaan julle 'n Bybelgedeelte kry wat julle kan lees, en wat julle ook gaan beter en dieper intrek ook in hierdie les. So kom ons kop af met hierdie les. Net sommer vinnig. Die woord Bybel beteken wat? Die woord Bybel beteken boek of boeke. En dis presies wat die Bybel is. Die Bybel is nie een boek nie. Hy is verskillende boeke. Hy is 66 boeke. Daar is verskillende soorte boeke in die Bybel soos wat? Wat het ons gesê hoeveel wat se verskillende boeke is? Daar's profetiese boeke. Veral in die Ou Testament, daar is profetiese boeke in die Bybel. Daar is die wysheidsliteratuur, dis reg. Dit beteken boeke van gedigte en so. En Spreuke is 'n interessante en 'n wonderlike boek om te lees, want dit gee vir ons wysheid hoe om elke dag te leef vir die Here. Dan is daar ook, behalwe profetiese boeke en die wysheidsliteratuur, is daar ook historiese boeke wat geskryf is. Dit wil sê, dis die geskiedenis. Wie hou op 'n geskiedenis? O, nou wil ek almal se hande sien. En sê, nee, ek hou nie van geskiedenis. Die geskiedenis is so boring. Dis ou koerante. Nee. Geskiedenisboeke vertel ons wat in die verlede gebeur het, maar dit vertel ons ook oor ons tyd en dit vertel oor ons toekoms. Want baie keer herhaal die geskiedenis maar net homself. Alraai, so dis geskiedenisboeke en dan is daar ook briewe. Daar's ook briewe. Daar's briewe en dan die eerste 5 boeke van die Ou Testament is die Pentateeg. Ons noem dit die Pentateeg, die wetboeke. Dis die boeke van die wet. Ons gaan 'n bietjie daardeur lees. Dan die Bybelskrywers is deur wie geïnspireer? Alhoewel daar verskillende skrywers is en alhoewel hulle in 'n ander konteks geleef het as ons, is daar een oorhoofse skrywer van die Bybel wat elke skrywer geïnspireer het. Wie kan vir my sê wie is hy? Die Heilige Gees. Ag mense, dis hoekom die Bybel so wonderlik is, want jy sien die draad van die hele skrif. Daar's een goue draad, is God se inspirasie in hierdie Bybel. En dis hoekom ons die Bybel ernstig opneem. Want as dit net mense is wat dit geskryf het, dan was dit net soos enige ander boek, maar omdat God deur sy Heilige Gees hierdie skrywers geïnspireer het,
om op te steken wat hy in hulle harte geplaas het, is dit 'n wonderlike boek en is dit 'n boek nie net 3000 jaar oud nie, maar ook vir ons tyd, want dit is 'n boek wat oor tyd span en elke generasie ontdek iets nuuts in hom en ontdek dieselfde waardes en dieselfde dinge as deur die geskiedenis en hoe Jesus Christus dieselfde is gister, vandag en môre. Hy is dieselfde God. OK. Dan die Ou en die Nuwe Testament. Die Ou Testament is klaar geskryf wanneer? Die Ou Testament is ons klaar geskryf hier by 350 voor Christus, so 400 voor Christus, 350 voor Christus. Nou, dis die laaste boek in die Ou Testament omtrent Maleagi se die profeet Maleagi, so daar's 400 jaar se geskiedenis tussen Maleagi en Jesus se koms. Dis nogal 'n lang tyd, nee, 400 jaar. Dink gou 'n bietjie daaraan. 400 jaar voor Jesus gekom het, na die laaste boek van die Ou Testament geskryf is. Dan die Nuwe Testament geskryf is, daar's verskillende teorieë oor wanneer die laaste boek in die Ou Testament in die Nuwe Testament geskryf is, maar ons kan sê voor die eerste eeu, voor 100 na Christus. Ag, ek wil amper sê voor 70 na Christus of 80 na Christus is al die ou Nuwe Testamentiese boeke klaar geskryf. So dis min of meer die tydspan. Die eerste gedrukte Bybel was die Gutenberg Bybel. Die Gutenberg Bybel is die eerste druk Bybel. Dit was 'n wonderlike tyd, want gewoonlik is die Bybel net geskryf en sekere mense kon die Bybel lees, maar toe die Gutenberg Bybel drukwerk begin is en daai eerste Bybel geskryf, kon almal die Bybel kry. Ons besef nie wat 'n wonderlike voorreg ons het in ons tyd om die Bybel in ons hande te hê en dit elke dag te kan lees nie. Wat 'n wonderlike voorreg. OK. Is julle saam met my in vir hierdie journey? Is julle in? Commitment. Commitment wat ek van julle vra elke week. Julle gaan Sondag hierdie les kry van my en dan van Maandag tot Vrydag gaan julle in julle stilte tyd verskillende teksverse lees. En ons gaan deur die hele Ou Testament lees en my gebed is vir julle dat wanneer ons klaar is met die Ou Testament, julle sal sê, "Wow! Nou sien ek God se werk op 'n nuwe manier." Dat julle soos die Emmausgangers sal wees wat se oë oop gaan om te sien wat die Here vir ons sê in sy woord. En mag ons lewens, mag ons hierdie God van die Ou Testament en die Nuwe Testament, wat dieselfde God is, mag ons hom op 'n nuwe manier ontdek en mag die Heilige Gees hierdie woord wat hy vir ons gegee het, oopbreek in ons lewens. Kom ons maak ons oop toe en vra sommer vir die Here daarvoor. Here Jesus, ag, U ken elke kind wat hierna luister. U ken waartoe hulle gaan, U ken hulle hartseer, U ken hulle vreugde, U ken hulle opgewondenheid. Ag Here, en U is lief vir hulle. U is lief vir elke persoon wat hierna gaan luister ook. En ek wil bid, Here Jesus, dat U ons harte sal oopbreek, want net U Heilige Gees kan U woord vir ons oopbreek. En mag ons U werk sien deur die eeue en hoe dit ook implikasies het vir ons lewens. En mag ons in 'n dieper verhouding intree, ingaan met U. Asseblief, Vader. Ek bid dit in die naam van Jesus. Amen. Sien julle volgende week.